Ik wil je weer vandaag uitnodigen om samen te komen zitten in stilte. Maar vandaag voor ons begin, voor ons zo in stilte gaan zitten, wil ik voor ons een gedeelte samen lees. En ik ga die gedeelte uit Matteüs 8, vers 23 tot 27 voor ons lees. Die opskrif is: Jezus maakt die storm stil. Jezus het toen in die skuit geklim en sy disciples het hom gevolg. Skielik het daar een hevige storm oor die see opgekom, sodat reuse golwe oor die boot gebreek het. Maar Jezus het gelê en slaap. Hulle gaan maak om te wakker en sê: Here, red ons, dis klaar met ons. Maar Jezus sê vir hulle: Waarom is julle so verskrik? Is julle geloof dan regtig so klein? Daarna het hy opgestaan, die winde en die see streng aangespreek, en daar het een groot kalmte gekom. Die disciples was oorweldig. Wat een soort mens is hy, dat selfs die winde en die see na hom luister. Wil jou nou vraag om jou te verbeel dat jy in jou eie levensbootjie sit. Dat jy daarvoor in jou levensbootjie sit. En in hierdie tye waarin ons leef, steek die storms op. Is daar golwe wat die boot begin skud? Is daar sproei wat van die branders af oor jou spat? En gee hierdie golwe name. Dalk is die golwe se name onsekerheid, bangheid, angstigheid. Dalk is die golf se naam alleenheid. Ons elkeen het in hierdie tyd te kampe met soveel golwe wat dreig om oor ons te breek. So daar waar jy nou sit, verbeel jou selfs fisies hoe jou bootjie skud, op en af skommel, die sproei oor jou vas, en maak hulle regtig persoonlik deur hulle name te gee, die name van jou golwe op hierdie stadium. So verbeel jou dat jy regtig dit fisies ervaar op hierdie tyd. Voel self dat jou maag trek dalk op 'n knop. Dalk is jou spiere gespanne. Dalk raak jy kort asem selfs. Sit net so 'n bietjie daar voor in jou bootjie en ervaar dit. En dan? En dan wil ek hê, jy moet saam met my opstaan. En verbeel jou, jy draai na Jezus wat agter in jou boot sit, wat agter in jou boot lê en slaap. Draai na Jezus op hierdie stadium. Sien sy rustigheid. En vra hom om ook jou boot stil te maak, kalm te maak. Vra hom om ook jou see kalm te maak. Daar waar jy nou staan, voel die vloer onder jou voete. Voel die vastigheid daarvan. As jy wil, kan jy selfs jou skoene uitskop. En voel hoe jy met jou voetsole gegrond raak, gegrondves is in 'n vastigheid, in die vastigheid van God se liefde vir jou, daar waar hy ook vandag jou see tot rus bring, daar waar hy ook vandag jou golwe kalmeer.
Terwijl jy so staan, voel daar die vastigheid onder jou voete. Voel dat jy regop kan staan. En voel dat hierdie vastigheid het so bevestig word deur die feit dat jy kan regop staan, dat het vir jou hier in jou kern een stabiliteit verskaf, een balans verskaf, een rustigheid verskaf. Voel die kalmte daar. Voel die kalmte aan. En terwijl jy so staan, bring jou hande op na jou middenrif. En baie gecontroleerd stoot al hierdie dinge, hierdie golwe wat jy name gegee het, stoot dit ook weg van jou af. En dan draai jou hande om en trek dit, miskien een rustigheid, miskien hoop, dit waarmee jy dit wil vervang, trek dit totdat dit geïntegreerd is in jou kern. Miskien voel jy ook nou een rustigheid daarom aan. En as jy daar die rustigheid so ervaar, haal dan dalk diep asem. En voel die asemhaling dit bevestig, hierdie kalmte wat oor jou kom, bevestig. Alweer lekker diep asem tot hier in jou kern. En voel die rus wat dit ook bring, hoe dit bevestig dat jou see vandag deur God kalmeer word. Kom, ons gaan sit nou weer. En ons sit so in mekaar se stilte vir 'n paar minute. En ons deel vandag net die kalmte, die rus. Ons gaan rus in hierdie kalmte wat God vandag op ons see bring. Waar hy vandag ook ons golwe, ons eie soortige golwe, kom kalmeer. Kom ons sit so vir 'n paar minute en luister dalk ook. Raak luisterend in ons stilte vir dit wat God vandag vir ons wil bevestig. Kom ons sit so in mekaar se stilte.
Baie dankie. Haal weer lekker diep asem. En bevestig ook so die rustigheid wat jy nou kon beleef daar waar jy jouself gegrondves het. In Godse liefde wat vandag ook jou lewensstorm kom stil maak het. Dankie.